1 Johannes 1 vers 8 en 9 sê, as ons beweer dat ons nie sonde het nie, bedrieg ons onsself en is die waarheid nie in ons nie. Maar as ons ons sondes bely, hy is getrou en regverdig. Hy vergewe ons ons sondes en reinig ons van alle ongeregtigheid. My vriend, God weet dat sonde ons potensiaal sal steel en die planne wat hy vir ons het sal vernietig. Sy begeerte is dat ons sonde moet stop voordat sonde ons stop. Gedagtes van sondes lei tot aksie. Ons moet hulle aan Jesus bely voordat dit die sonde kan bevrug. Bring hulle uit en wys hulle vir die Here, want hy is die enigste een wat enige iets met ons sondes kan doen. Hy is getrou en sal ons nie uit die familie van God verban nie. Hy is regverdig en verstaan die versoekings waarmee ons worstel, omdat hy dieselfde versoek was. Sy bloed reinig ons van elke sonde. Wanneer ons kinders na die reën buite speel, kom hulle dikwels vol modder in die huis in. Hulle hou hulle vuil hande op en hulle sê, kyk, en as liefdevolle ouers lei ons hulle na die wasbak of ons vat hulle na die badkamer sodat hulle kan skoon kom. God nooi ons om vry na hom toe te kom. Wanneer ons ons sondes ophou en kom bely, Pa, kyk wat het ek gedoen, verwelkom hy ons met genade en liefde. Hy was ons met die water van sy woord en sy gestorte bloed. Wanneer ons rein is, vou hy ons toe in sy kleed van geregtigheid. Al is ons sondes soos skarlaken, hy was ons witter as sneeu. Here, dankie vir dit wat u bewerkstellig het toe u gesterf het aan die kruis. Dankie Here dat ons na u toe kan kom. Maak nie saak hoeveel foute of tekortkominge ons het nie, want u was ons skoon. U bedek ons met die kleed van geregtigheid. Ons eer u, ons loof u en ons prys u in Jesus se naam. Amen.